Ons wonderlike Vader, dankie vir die wonderlike voorreg dat ons 'n God het wat elke woord wat ons uiter en elke gedagte wat ons bedink, U ken dit. En Vader Jahwe, voordat daardie gedagte nog by ons opkom, dan weet U dit. En dankie dat ons tog elke behoefte in gebed en smeking aan U kan bekend maak, ook as 'n getuienis ter wille van onsself, dat U hoor, dat U weet, en dat U nog steeds dieselfde God is, soos U vir Abraham Jahwe Jire was, die God wat voorsien, is U nog steeds Jahwe Jire, ook wat vir ons elke dag voorsien, na wat U wil is vir ons lewens. En Vader, dis ons gebed ook in hierdie middag, wanneer ons saamkom, nie ons wil nie, nie ons eie begeerte nie, nie wat ons van ons lewens wil hê nie, maar Vader, vorm ons waarlik na U welba. Want U weet en U alleen weet waarlik wat is vir ons goed. Word daarom dan ook verheerlik in ons samesyn vanmiddag, ook wanneer ons U woord open, leer ons, onderrig ons en vorm ons na U welba. In Yeshua se naam bid ons dit. Amen. Hartlike goeie middag, geliefdes, u kan gerus sit. Kom ons blaai saam na Jakobus 1 toe. Ons skryf bo aan die boodskap vanmiddag, skryf ons net die kort term selfbeheersing. Selfbeheersing. Nou kom ons gaan na Jakobus 1 toe vir ons teksgedeelte. En ons gaan daar uit hoofstuk 1 uit lees. Jakobus 1 vanaf vers 1 af. Jakobus, 'n diensknegt van Elohim en die meester Yeshua Messia aan die 12 stamme wat in die verstrooiing is, groete. En dan vers 2, ag dit loutere vreugde my broeders, wanneer julle in allerhande versoekinge val, omdat julle weet dat die beproeving van julle geloof lydsaamheid bewerk. Maar die lydsaamheid moet tot volle verwerkeliking kom, sodat julle volmaak en sonder gebrek kan wees en in niks kort kom nie. En as iemand van julle wysheid kort kom, laat hom dit van Elohim bid, wat dan almal eenvoudig gee sonder om te verwyd, en dit sal aan hom gegee word. Maar hy moet in die geloof bid sonder om te twyfel, want hy wat twyfel is soos 'n golf wat in die see deur die wind gedrywe en voortgesweep word. Want die mens moenie dink dat hy iets van Jahwe sal ontvang nie. So 'n dubbelhartige man, onbestendig in al sy weë. Maar laat die broeder wat gering is, roem in sy hoogheid en die ryke in sy geringheid, want soos 'n blom van die gras, so sal hy verbygaan. Want die son gaan op met sy hitte, en laat die gras verdor, en soos 'n blom val af, en die sierlikheid van sy gedaante vergaan, so sal die ryke ook in sy weë verwelk. Salig is die man, wat die versoeking verdra, wat as hy die toets deurstaan het, sal hy die kroon van die lewe ontvang, wat Jahwe beloof het aan die wat hom lief het. Tot sover lees ons saam. Ons lewens bestaan uit toetse, versoekings, louterings en 'n proses waardeur ons lydsaamheid leer. Lydsaamheid is dit wat ons leer om op Jahwe te vertrou, want ons as mense dink baie keer maar die lewe en hierdie bestaan in ons lewens hang van onsself af. Lydsaamheid is die proses waar ons leer om op Jahwe te vertrou en dat Jahwe is die een wat in elkeen van ons se lewens handel. Daarom kan hy sê, ag dit loutere vreugde my broeders, wanneer julle in allerhande versoekinge val, want die versoeking van julle geloof en die beproeving waardeur julle gaan om dit te weerstaan bewerk, lydsaamheid. En nou kom ons by selfbeheersing. Selfbeheersing is die resultaat
van 'n persoon wat weet dat sy lewe in die hand van Jahwe is. 'N Persoon wat twyfel of sy lewe in die hand van Jahwe is, wil baie keer deur vleeslike en deur eie handeling beheer oor sy lewe verkry. En dit manifesteer dan juis in dinge en optrede en woorde wat teenoorstaande is van selfbeheersing. Kom ons lees in Spreuke 16 vers 32. Kom ons blaai saam soontoe. Spreuke 16 vers 32. En eers gaan ons enkele beginsels vasmaak. Spreuke 16 vers 32. Die lankmoedige is beter as 'n held. En hy wat sy gees beheer as een wat 'n stad inneem. Ek het al in 'n vorige geleenthede op 'n ander boodskap die vraag gevra: wat eis die grootste krag? Om terug te slaan of om te vergewe? Om te vergewe. Die grootste held is daardie een wat sy eie gemoed en homself kan beheer volgens die wil van Jahwe. Dit is 'n held. En daarom kan hy dit so mooi sê: die lankmoedige is beter as 'n held. En 'n man wat sy innerlike kan beheer, sy woede en sy begeertes en al daardie dinge onder die werking van die Heilige Gees, is soos 'n man wat 'n stad inneem, wat 'n geweldige oorwinning behaal. En dit is ons oproep om ook ons eie vlees en ons eie begeerlikhede en ons eie vrese te kan oorwin deur die werk van die Heilige Gees in ons lewens. In hoofstuk 25, terwyl ons daarin Spreuke is, hoofstuk 25 vers 28, een afgebreekte stad sonder muur, soos 'n man wat sy gees nie kan inhou nie. Spreuke 25 vers 28. 'N stad sonder enige beskerming, sonder enige bewaring, is 'n man wat nie sy gees kan inhou nie, want hierdie man is soos 'n stad wat deur enige begeerte, enige woede, enige toets, enige versoeking ingeneem kan word. En sy lewe is eintlik blootgestel aan enige aanval in sy lewe, want daar is geen verdediging daarvan nie. En daarom is dit belangrik, dieselfde gebeur met soveel gelowiges wat sonder selfbeheersing is. Wanneer daar selfbeheersing ontbreek, is elke ding wat op jou pad kom, gaan jy 'n slaaf van word. 1 Petrus 5 vers 8. Kom ons blaai saam soontoe. 1 Petrus 5 vers 8. En hierdie beginsel ken ons goed, maar ons moet dit elke dag in herinnering roep en ons moet dit weet, want dit is 'n werklikheid. 1 Petrus 5 vers 8. Wees nugter en waaksaam, want julle teëstander die duiwel loop rond soos 'n brullende leeu en hy soek wie hy kan verslind. En daarom die Satan soek hulle daardie stede, as ek dit figuurlik kan gebruik, sonder 'n muur. Daardie lewe wat nie in selfbeheersing geleef word nie, wat nie onder deur die krag van die Heilige Gees onder selfbeheersing is nie, soek die Satan om jou gevange te neem. Of dit is deur woede, of dit is deur begeerlikheid, of dit is deur die begeerlikheid van mammon, of welis, of eiewaan, of selfsug, maak nie saak nie. Maar iewers is daar iets wat jou vlees aan gaan konnekteer as dit nie onder die gesag van die Heilige Gees in selfbeheersing hanteer word nie. Dan gaan jy struikel. Want ons vlees hoef dit nie te ontdek nie. Ons vlees gaan natuurlik daarna gryp. Want jou vlees gryp die sonde. En daarom, die Satan soek daai geleentheid om in ons lewens of deur woede, of deur jaloesie,
of deur ongeduld, of deur ongeloof, of deur selfsug, of die soeke van mammon, of wat dit ook al mag wees, om 'n vatplek in jou lewe te kry. En dit wat Jahwe ons gee, deur die werk van die Heilige Gees, om dit te weerstaan, is selfbeheersing. En dis iets wat ons elke dag, selfbeheersing is die uitdrukking van die vrug van waaksaamheid. Om te sê nee, ek kan nie hierdie dinge toelaat in my lewe, in my gedagtes nie. Sonder geestelike of fisiese selfbeheersing word jou lewe geplunder. En jy sal wees soos 'n boot of soos 'n skip wat rondgesleep word in die see sonder doel en die einddoel daarvan is dat daardie boot teen die rotse te pletter geslaan gaan word. Ons sien hoeveel lewens deur of alkohol misbruik of stimulant misbruik of pynpille misbruik of pornografie of welis of eie ek of die beheptheid met mag of die beheptheid met die self wat het ook al mag wees hoe lewens rondom ons te pletter geslaan word teen rotse, weens die begeerlikhede en die gebrek aan selfbeheersing in lewens. En dan moet ons nie ver kyk nie. Dan begin dit in ons eie lewe op elke terrein waarmee ek besig is. Of dit is met ontspanning, of dit is met werk, of dit is met eet, of dit is met drink, of dit is met gesels en met kuier. Elke vorm wat daar is, word ons geroep tot selfbeheersing. Tot waaksaamheid. En dit is die term wat so dikwels gebruik word in getoondheid. Kom ons blaai dan na Titus 2 toe. Titus hoofstuk 2. Ons gaan vanaf vers 11 af lees. Titus 2 vanaf vers 11. Want die reddende genade van Elohim het aan alle mense verskyn en leer ons om die goddeloosheid en die wêreldse begeerlikhede te verloën, ingetoe en regverdig en vroom in die teenswoordige wêreld te leef. Hierdie ingetoe verwys na selfbeheersing. Wanneer Paulus hier skryf, dan sê hy, die reddende genade van Jahwe het aan ons verskyn en dit leer ons om in hierdie teenswoordig, hierdie goddelose wêreld, die wêreldse begeerlikhede te verloën deur om ingetoe te wees, deur om selfbeheersing te hê en om vroom in die teenswoordige wêreld te leef. En ek wil vra, ons woorde en ons dade en ons gedagtes word alles hierdeur beïnvloed. Want hoe werk die proses in ons harte? Die proses werk in ons harte, dat jy sien iets, jy dink daaroor, en wanneer hierdie gedagte in jou gekoester word, dan baar dit sonde. En wat is die gevolg van sonde? Sonde se oordeel is die dood. Ons lewens is eenvoudig. Ons neem waar deur ons sintuie, wat ons sien, wat ons hoor. Dis 'n stimulus wat inkom en wat ek daarmee in my hart doen, is daardie selfbeheersing. Ook reeds waarna ek kyk, waarna ek luister, waarmee ek besig is, maar daai goed wanneer dit in my is en is in my hart, dan gebruik die woord Jakobus gebruik daardie gedagte, dit baar sonde. Dis asof daar 'n bevrugting, die oomblik wanneer ek 'n negatiewe ding kry en ek bekragtig dit, ek dink dit, ja, sewe het nou weer dit of dit van my gesê, of die het dit en dit gedoen, of daai het dat en dat gesê, of daar die begeerlikheid, ek kyk na daar die prent, of ek kyk na daar die begeerlikheid, of ek kyk na daar die begeerlikheid van daai fisiese ding wat ek sal wil hê. Die oomblik wanneer ek daar die gedagte in my hart bevrug laat raak, deur het ruimte te gee in my hart, baar dit sonde. Want onthou, ons het al dikwels in die verlede gesê, baie mense dink, eers as ek het doen, is het sonde, as ek het net al dink, dan is het reeds sonde. Daai begeerlikheid,
Daai eie wil, daai selfsug, daai jaloesie, daai bitterheid, noem dit wat jy wil. Jy hoef niks te sê. Ek hoef niks vir Lizette te sê nie, maar as daar bitterheid in my hart teenoor Lizette is, staan ek skuldig. Wanneer daar jaloesie in my hart is teenoor Marnus, staan ek skuldig. Wanneer daar 'n ongegronde woede, wanneer daar 'n woede in my hart is teen Kevin, dan staan ek skuldig. En dis die belangrikheid wat ons voor Jahwe moet kom en staan om ingetoon deur selfbeheersing, deur die werking van die Heilige Gees, enige vorm van dit wat nie tot eer van Jahwe is nie, te verwerp. Ter wille van die jongeres, is dit maklik, nie altyd aan die begin nie. Maar as ek oefen, en ek oefen, en ek vra vir Jahwe, Vader, help u my, kom praat met die oueres. Ek gaan nou nie laat die hand opsteek nie, ek het hulle nie verlede, maar nou nie vanmôre, wie sukkel bietjie met 'n hiermeer, of dalk so bietjie kritiek teen ander mense, of wat het ook al mag wees. Dis iets wat ek moet oefen, en voor Jahwe neerle, en sê, Vader, hierdie ding maak van my lewe, 'n stad sonder 'n muur. Want Satan plunder my, want ek kan nie vir my vrou die man wees wat ek moet wees, of my kinders die pa wees, of die kind vir my ouers wees wat ek moet wees, as ek toelaat dat die Satan my plunder deur gedagtes van woede of onvergenoegdheid of selfsug, of ek is die een wat benadeel word, altyd die een wat skade ly. Die oomblik wanneer ek hierdie dinge toelaat, verhinder het my om lief te hê, verhinder het my om vrug te dra. Jy sal verbaas wees hoeveel gelowiges is gebonde weens bitterheid of woede. Hoe hulle hele dag vernietig word deur hierdie dinge. En Jahwe gee juis vir ons daardie opdrag om deur selfbeheersing ingetoe te wees. En waaroor gaan dit eintlik? Wat is die kern? Of voor ons by die kern uitkom, wil ek een of twee tekste nog ook deel. Spreuke 14. Spreuke 14 vers 9. Nee. Spreuke 14. Vers 29. Die lankmoedige is groot van verstand, maar die kortgebondene behaal sotheid. Geliefdes, is dit nie waar nie. 'N persoon wat rustig is en nie toelaat dat emosies hom dikteer nie, getuig van wysheid. Maar iemand wat kortgebonde is, wat rondgejaag word deur 'n gebrek aan selfbeheersing, hy begaan sotheid. En hy sê dinge en hy doen dinge wat sotlik is, wat onaanvaarbaar is, waarvoor hy baie skaam is na die tyd. En daarom mag ons nooit, en dis belangrik, en nou kom ons by die kern. Hoekom tree ons dikwels oorhaastig op? Uit vrees. Ek is kwaad, kwaad is maar net 'n uitdrukking van vrees. Jaloesie is 'n uitdrukking van vrees, bitterheid is 'n uitdrukking van vrees. Die oomblik wanneer ek onseker voel, en selfs al kom dit uit in die vorm van woede, dis eintlik in werklikheid is dit 'n vrees in myself. En wat is die teenoorgestelde van vrees? Jahwe het ons nie 'n gees van vreesagtigheid gegee nie, maar van krag, liefde en selfbeheersing. Wanneer ek vrede in Jahwe het, wanneer ek werklik weet, nie net dit bely nie, dit nie net kopkennis is nie, maar ek weet waaragtig my lewe is in die hande van Jahwe, het ek rustigheid. En dis waar lydsaamheid inkom.
wat ons gelees het in Jakobus 1. Wanneer ek oefen en oefen en elke uitdaging ervaar ek, Jahwe is die een wat my vashou, Jahwe is die een wat my dra, Jahwe is die een wat voorsien, Jahwe is die een wat beskerm, Jahwe is die een wat my naam en my onskuld en wat het ook al mag wees verdedig oor tyd, dan kom daar 'n rustigheid in my hart, dit kom nie van my af, om myself te moet beskerm. So ek kan 'n tree teruggee. En sê as oom Chris kwaad praat van my, skuis oom Chris, dan hoef ek dit nie te vergeld nie. Kan julle onthou wat doen Dawid? Dawid, wanneer hy uittrek, wanneer sy seun Absalom Israel vergader by mekaar maak, om, en hy trek in die stad in, en Dawid moet vlug uit sy eie stad uit. Dawid en sy manskappe vlug. Terwyl hy en sy helde so stap, dan is daar 'n man uit die stam van Benjamin uit. Simei, kan almal dit onthou? En hy stap langs Dawid, en terwyl hy langs Dawid staan, dan vloek hy die hele tyd vir Dawid. En hy gooi hom met klippe, en hy gooi hom met stof. Hier stap 'n man, Dawid, almal kan vir Abisai onthou, Abisai, een van die groot helde van Dawid, en hier stap Dawid, en al in die woord sê, en al sy helde, en hier stap 'n man, en hy vloek hom, en hy gooi hom met klippe, en hy gooi hom met stof. En Abisai sê, amper in my eie woorde, kan ek nie maar gou sy kop afkap nie. En Dawid sê nee. En Dawid het so 'n rustigheid, dat Jahwe is die een wat sal beskerm, wat sal voorsien. Dat hy sê, as Jahwe vir hierdie man gee om hy te vloek, laat hy vloek. As Jahwe hom wil doodmaak, sal Jahwe hom in 'n oogwink vernietig. My vertroue is op Jahwe. Ons lewens, se bewustheid, moet soveel meer bewus wees van Jahwe en minder van onsself, want hierdie ou aardse lewetjie is 'n oomblik, is 'n oogwink, dis eintlik niks werd nie, eintlik is hierdie hele lewe net een doel, om te leer om op Jahwe te vertrou. En my lewe moet werklik daardie ingesteldheid wees, dat ek laat nie toe dat die vrees en die onrustigheid van hierdie verganklikheid oor my spoel nie, want ek vertrou in Jahwe. Selfbeheersing en lankmoedigheid bring wysheid. En nou wil ek met elke man praat, want dis veral ons uitdaging. Ons raak driftig, ons raak kwaai. Ons raak vinnig ongeduldig. En ons moet regtig vir Jahwe bid. Vader, maak ons rustig. Hoeveel keer het Yeshua in woede oorhaastig opgetree? Nooit. Hy het doelbewus opgetree wanneer hy die tempel reinig, maar hy was nooit oorhaastig nie. Hy het nooit in woord of in daad of in gedagte gestruikel nie. En hy word die voorbeeld vir elkeen van ons. En ons mag nie verlief neem en sê, ach, maar ons is mans, ons is mense, ons is swakkelinge. Ek kan maar struikel deur gedagtes en deur woorde en deur daad. Daar moet altyd wel daai begeerte wees van, ek wil 'n stad wees met mure, waar die vyand nie kan inkom nie. Want die een wat in die stad, in my hart woon, is groter as hy wat in die wêreld is. En daarom is geloof die sentrale kern, die fondament van absoluut die fondament van selfbeheersing. Die gebrek aan geloof bring vrees, bring die gebrek aan selfbeheersing. Geloof lei tot selfbeheersing. En daarom mag ons nooit uit vrees uit optree. Jy kan maar net luister, Spreuke 19, of terwyl ons daar is, kom ons het baie gou daarna Spreuke 19 toe. Spreuke 19 vers 11. En hoor mooi wat staan hier. Ek wil gou hê, jy moet gou vir my kyk en gou vir my sê, jy hoef nou nie regtig hand op te steek nie, maar wie van ons is ingedoen deur iemand hierdie afgelope 2-3 weke.
Wie van ons is skade aangedoen deur iemand anders? Wie van ons is benadeel? Wie van ons is dalk ernstig benadeel deur ander mense? Luister mooi wat sê dit in vers 11. Die verstand van 'n mens maak hom lankmoedig. En dit is vir hom 'n eer om die oortredinge te vergewe. Het jy al daaraan gedink dat dit 'n voorreg is om te kan vergewe? Baie van ons is groot las en ek sukkel en is natuurlik partykeer is dit so ernstig dat ons seer kry dat dit moeilik is om te vergewe. Maar ons moet besef om te kan vergewe is 'n wonderlike voorreg want dis 'n goddelike karaktereienskap wat ons kan deelagtig raak om werklik te kan vergewe. Prediker 29 vers 11, jy kan maar net luister sê, 'n dwaas laat sy toring uitvaar, maar 'n wyse bring dit eindelik tot bedaring. 'n Dwaas, en ek sê dit met groot respek, gooi 'n tantrum. 'n Wyse hanteer dit met rustigheid. 'n Dwaas skree en verhef sy stem. 'n Wyse bring dit in bedaring. 'n Dwaas kritiseer en veroordeel en verwerp. 'n Wyse trek nader en vergewe. En ek wil dit regtig sê in ons huise. Want dit begin eers in ons huise en dan wanneer ons verder gaan, 'n wyse vertrou op Jahwe. Daarom leer die evangelie ons juis in Yeshua dat ons moet volhard in wysheid en in selfbeheersing. Wanneer ons optree, wanneer ons praat, wanneer ons doen, moet dit in wysheid en selfbeheersing wees. 1 Petrus 4 vers 7, kom ons blaai saam so intoe. 1 Petrus 4. In Petrus 4 vers 7 En eindelik die einde van alle dinge is naby. Wees dan ingetoe en nugter. Onthou daai ingetoe, wees dan vol selfbeheersing, rustig, ingetoe en nugter, dis wakker, waaksaam om te kan bid. Wat vernietig ons verhouding met Jahwe? 'N Gebrek aan selfvertroue. Uitbarstings, woede, minderwaardigheid, verwyte, jaloesie, bitterheid, noem al daai dinge. Wat doen dit met jou gebedslewe? Dit vernietig dit. En jou gebedslewe raak oneffektief en kragteloos. Maar waar daar selfbeheersing en ingetoondheid en nugterheid is, daar kan ons in gebed tot Jahwe tree. Selfdissipline en selfbeheersing begin by ons stilte tye. Dit begin by ons gebedstye aan Jahwe. Waaraan spandeer ons lewens? Want dit is so maklik om in die oggend op te staan en uit te storm en met my dag net te begin. En halfpad in die dag skielik te besef, maar ek het nooit stil geword voor Jahwe nie. Selfbeheersing beteken my handelinge, my alles word beheer deur my verhouding met Jahwe. En daarom handel ek eers met Jahwe. Ons het al baie keer gepraat, want dis die wet van die eersteling. As die eersteling aan Jahwe behoort, is die res heilig. As die eersteling nie aan Jahwe behoort nie, dan word die res van die dag is chaos. Ons optrede is daarin selfbeheersing in ons optrede en ons ingesteldheid teenoor ander. Selfbeheersing is die bepalende faktor hoe ek oor ander praat. Hoe ek na ander kyk. Ek wil gou vra. Wat sien jy wanneer jy na ander kyk? Punt 1, sien jy in veroordeling, kyk jy na ander mense om te dink, hulle is soos daar die fariseer wat sê, kyk hoe sondig is al die ander mense?
Kyk hoe sondig is daardie wanneer daai tollenaar langs hom kom staan. Dankie dat ek nie is soos hierdie tollenaar nie, is dit hoe ons na mense kyk? Kyk ons na mense uit welis uit om te kyk hoe kort is 'n rok of hoe ontbloot is 'n liggaam of wat ook al? Is dit wat ons raak sien wanneer ons rondom ons kyk? Kyk ons andersins net na skoonheid of hoe minder mooi of hoe mooi of minder mooi is 'n persoon of hoe oorgewig of hoe ondergewig of hoe wat ook al 'n persoon is? Kyk ons wanneer ons na die wêreld rondom ons kyk, hoe baie geld het iemand of hoe min geld het iemand, hoe blink lyk hy of hoe vaal lyk hy? Ons maatstaf van die algemene mens so oppervlakkig geword. Het regtig verval in vlees. En hoeveel keer kyk ons iemand in die oë? Want dis die vensters van die siel om 'n kind van Jahwe raak te sien. Nie net 'n iets nie. Nie net 'n verbygaande persoon nie. Maar 'n kind van Jahwe. Want een so kyk en een so glimlag en een so omgee het baie groot krag. Maar die lewe is partykeer so haastig. So selfsugtig. So selfgesentreerd. Waak met selfbeheersing hoe jy kyk na ander. Ek wil dit regtig vir jou vra. Wat sien jy as jy môre, onthou hierdie vraag wat ek vanmiddag vir ons vra. As jy môre in jou dagtaak besig is, wat sien jy wanneer jy na ander mense kyk? Wat is ons selfbeheersing ten opsigte van ons gehoorsaamheid aan Jahwe? Wanneer Jahwe vir my opdragte gee in sy woord, doen ek dit of laat ek dit net verbygaan? Maak ek soos wat ek wil. Die skrikwekkende tyd ding is, ons leef in 'n tyd waar elkeen net maak wat hy wil. Daar's geen verantwoordbaarheid aan Jahwe nie. En die ironie, asof dit nie genoeg is nie, dan word die Bybel verdraai om my begeerlikhede te pas, sodat ek daarmee kan aangaan. En ons gee daardie absolute ingesteldheid om gehoorsaam te wees aan Jahwe, gee ek prys vir my eie wil, vir my eie selfgeformuleerde godsdiens. Wat is die einde daarvan? Die dood. Gehoorsaamheid aan Jahwe en aan die wil van Jahwe. Selfdissipline is gebaseer op Jahwe se wil vir my, nie my eie nie. Ongelukkig is ons almal soos kinders. Gaan sit nou 'n klomp lekker goed daar neer en kyk of daai kind uit nature uit dit sal weerstaan. Ek dink jy kan hom amper met die dood dreig, hy sal nog 'n poging aanwend om daarin te kom. Dis ons vlees. En dit is in elkeen, as ons dit besef, moet ons werklik weet, net deur Jahwe se krag in my lewe en daardie ingetoonheid, en dit kan ek net doen in die geloof en die bewustheid van Jahwe dat my lewe behoort aan Jahwe. En hoe meer ek bewus is van Jahwe, hoe minder het die vlees 'n invloed op my. Want onthou, dis nie net dis nie net daai selfbeheersing geïsoleerd nie. Ek kan nie net selfbeheersing uit die blouheid probeer doen nie. Nie soos die fariseërs dit probeer doen het nie, want dit bring geen vrug voort nie. Dis vanuit 'n verhouding met Jahwe kom daar gehoorsaamheid in Jahwe, kom daar die handelinge om Jahwe welbehaaglik te wees en binne dit is daardie gehoorsaamheid saamheid selfbeheersing. Romeine 12. Kom ons blaai saam soontoe. Romeine hoofstuk 12. En voor ons dit lees, wil ek graag net dit sê. Ons gebruik die term selfbeheersing.
Maar eintlik is dit net gehoorsaamheid aan Jahwe. Dis nie my eie ek nie. Dis gehoorsaamheid aan Jahwe. Vers 2. En word nie aan hierdie wêreld gelykvormig nie, maar word verander deur die vernuwing van julle gemoed, sodat julle kan beproef wat die goeie en die welgevallige en die volmaakte wil van Elohim is. Geliefdes, dis die kern daarvan, die wil van Jahwe. Selfdissipline leer ons om te verander van my wil af na die wil van Jahwe toe. Selfdissipline is juist dit wat sê, vlees, ek luister nie na jou nie. Ek doen die wil van Jahwe. Selfdissipline is om op geloof te handel, al voel ek dit nie. As ek gesondig het en ek voel ver van Jahwe af en het voel Jahwe het my verwerp en ek voel ek kan nie tot Jahwe nader nie, want ek is so ver en ek is so vuil en ek voel so skuldig en ek voel so verwerplik en ek voel ek kan nie tot Jahwe gaan nie, dan is selfdissipline daar die handeling van gehoorsaamheid om te sê, maar jy hoort nou op jou knieën voor Jahwe. Dit voel nie vir jou so nie, jy wil nie in jou vlees nie, maar dit is wat jy nou moet doen. Selfdissipline is die handeling in geloof, in gehoorsaamheid, in die opdrag van Jahwe. Vader vergewe my, ek het gesondig. Selfdissipline is daai oomblik, wanneer die begeerlikheid oor jou kom, en jy sê, maar die wil van Jahwe is dat ek dit nie sal doen nie, en gehoorsaam is om weg te tree daarvan af. Is die oorgawe aan die wil van Jahwe. Laat ons regtig deur selfbeheersing gehoorsaam wees aan die wil van Jahwe. En ek wil daarmee saamvat vanmiddag. En ek wil die vraag vra. Hoe lyk jou selfbeheersing in jou lewe? En ek vra weer, hoe kyk jy na ander? Hoe praat jy oor ander? Hoe dink jy oor ander? En wat is jou optrede, wanneer niemand sien nie? Wanneer jy alleen is? Laat elkeen van ons toe dat die Heilige Gees ons vorm en dat ons ons oorgee aan sy werk. En ons noem dit selfbeheersing. Eintlik is dit maar net oorgawe en gehoorsaamheid aan Jahwe. Maar laat ons daardeur in opregtheid voor Jahwe wandel. En die sleutel daarvan is bewustheid, nugterheid. Jy moet oplet wat in jou lewe aangaan. Jy kan nie net deur die lewe dryf nie. Jy moet oplet waarmee is jy besig. Jy moet oplet waaraan jy dink. Jy moet oplet wat jy sê, jy moet oplet wat jy doen. En vraag, wat is dit die wil van Jahwe? Kom ons staan en bid ons saam. Vader Jahwe, die gebed van ons hart is dat U wil groter word in ons lewens. Vader, dat dit wat U vir ons beskik het en dit wat U ons wil gebruik en dit waartoe U ons wil vorm, dat ons werklik daaraan gehoorsaam sal wees. En Vader Jahwe, dat U wil waarlik in ons lewens sal geskied. En daarin wil ons vir U vra, gee werklik in elkeen van ons harte daar die selfbeheersing, om gehoorsaam te bly aan U stem, om te waak teen dit wat ons wil skade doen, dit wat ons wil verlei, dit wat ons wil wegneem, en dit wat wil toelaat dat die vlees die oorhand in ons lewens kry, want Vader Jahwe, ons wil in volkomendheid aan U behoort, ons wil daar die bruid wees wat toeberei word vir die bruidegom, in afwagting met vrymoedigheid, dat die bruidegom op pad is. Vader Jahwe, U ken elkeen van ons se harte.
U weet by elkeen van ons, waar is dit nodig, dat die vrees moet plek maak, vir selfbeheersing, vir gehoorsaamheid aan U. En wil U ons elkeen, persoonlik deur U Gees, vorm en lei, daar waar ons swak is, om ons kragtig te ondersterk, te versterk, dat ons U wel behaaglik kan wees. Dankie dat ons dit mag vra. En Vader Yahweh, waar ons soms swak voel en voel, maar ons is tot die onvermoë, want ons het al so dikwels probeer, maar ons kry dit nie oorwin nie. Dankie dat U die een is wat daar die krag en genade kan gee, sodat ons kan oorwin. Dankie dat ons dit mag vra. Vir elkeen van ons, in die wonderlike naam van ons verlosser Yeshua, ons Messia. Amen. Kom ons ontvang die seën van ons Vader. Yahweh sal ons seën en ons behoed. Yahweh sal sy aangesig oor ons laat skyn en ons genadig wees. Yahweh sal sy aangesig oor ons verhef en aan ons sy vrede gee. Amen. U kan net vir 'n oomblik hier sit asseblief. Ek wil so ten slotte sê, hierdie week het ek so 'n bietjie op sosiale media rondgekyk en so, en met al die politieke worstelinge wat nou aan die gang is, is daar vreselike baie gesprekke en baie geraas en baie dinge. En baie vrese en baie woede en baie dinge wat rondgaan. En ek wil een ding sê, as daar een ding is wat ons juis in hierdie tyd moet doen, is het om eerder op Yahweh te fokus. Eerder met al ons behoeftes, al ons bekommernisse, dit wat na Yahweh toe te gaan. Nie na mense toe, nie na vlees nie, nie na vleeslike bevredigende gesprekke nie, want is lekker om te hoor, as Marnus net so bekommerd is soos ek, en ons mekaar lekker aanvier, dis nie waar ons hoort nie. Ons hoort op ons knie voor Yahweh. Want wie is dit wat besig is met ons volk? Is dit Cyril Ramaphosa? Of die ANC? Of die EFF? Of die klomp Jode. Is dit een van hulle wat besig? Nee. Dis Yahweh wat besig is met ons volk. En hulle is maar net die stok. Hulle is maar net die wat Yahweh gebruik. So ons werk is om voor Yahweh te staan. Laat ons dit onthou. En vanuit my verhouding met Yahweh, dis baie, baie belangrik. As daar iets gedoen moet word, kom dit vanuit my verhouding met Yahweh, dan het ek rustigheid om dit te doen. Maar as vrees te dryf, of wat ook al het drijf, gaan ek die verkeerde einde kry. So waak daarteen. Van my kant af, baie seën en groete aan elkeen van die. Baie, baie dankie.